Ons is hier by The Art of the Brick uitstalling hier in Rosebank Mall. Hier is 73 uitstallings hier binne en dit het meer as 4188 ure gevat om dit te bou. Meer as 1 miljoen blokkies. Die uitstalling is op die oomblik in drie verskillende lande, in Londen, in Parys en hier in Suid-Afrika in Johannesburg. En dit alles is deur een kunstenaar gedoen. Kom ons gaan in en gaan kyk bietjie na die verskillende uitstallings. So hierdie uitstalling is nie net vir die kinders hier, dis vir die volwassenes, dis vir die hele gesin en is regtig vir die hele gesin. Dis nie 'n uitstalling sommer van hier nie. Dis 'n uitstalling van daar, van Amerika af. Hierdie is een van die top 10 uitstallings in die wêreld. Die stuk wat jy nou sien hier is die kunstenaar se gunsteling en bekendste stuk. Ek dink natuurlik dis 'n stuk wat vervoer was en gebreek het en dit het maar so opgedaag en toe dink almal dis kuns. Deesdae is kuns mos nou. As jy dit nie verstaan nie, is dit kuns. Verstaan julle? Hier sit ons by die gesig. Dis 'n vriendin van die kunstenaar gewees en hy het haar toe met blokkies gebou. Dis 'n regtig 'n diep beeld. Natuurlik die Mona Lisa en ek word baie keer vertel dat ek soos Mona Lisa lyk. 21.682 blokkies, 18.509, 8.990, 80.020 blokkies is hier gebruik, 17.356. Moenie dat mense jou terughou in die lewe nie, hoor. Hoe lank het dit julle gevat om dit te doen? Baie dankie vir jou tyd, hoor, regtig. Dit is vir ons 'n voorreg om met jou te kom praat. Dink jy jy gaan nog lank hier wees? Sê gou vir my, as jy op Twitter of op Facebook? Ek is op Twitter @GretaPers of Facebook, like ons page Greta Pers. En natuurlik as jy kaartjies wil koop vir hierdie uitstalling, gaan na ons webtuiste toe, www.gretapers.co.za. Klik op die link en dan koop jy vir jou 'n heerlike kaartjie vir 'n heerlike, heerlike uitstalling. Dink jy hierdie is 'n wêreldstandaard uitstalling? Absoluut, dit is baie goed. Baie, baie cool. Sal jy weer kom? Verseker, vandag is actually my tweede keer, so ek het al weer gekom. Goed, Kinja, sê gou vir my, was dit vir jou lekker geweest? Dit was so baie lekker. Al die blokke, dis awesome. Wat was jou gunsteling beeld van almal? Ek dink die dinosaur, die T-Rex. Die T-Rex was vir my ook baie cool geweest. Die lekker uitstalling hierso gaan natuurlik aan tot die 2 Augustus. So kom maak 'n draai, dis die moeite werd. 1292 blokkies in hierdie appel, hoor. 'n Appel 'n dag laat die dogter wag. In my geval, hou dit pers en positief.